Baie welkom by Melk in jou teetyd en dit is my voorreg weer eens om saam met julle te kuier. En ons het verlede week saam met een van die manne gekuier van Harvest Ministries en vandag het ons 'n voorreg om saam met Tinus Botha te kuier wat ook deel is van Harvesters Ministries en hy gaan vertel van wat hy mee besig is. En baie welkom Tinus dat jy saam met ons kom kuier het en dat jy jou tyd afgestaan het. Ons wil graag hoor waarmee is jy besig en wat doen julle tans vir die koninkryk? 100%, dit is baie lekker om by julle te wees, baie lekker om saam met julle te kuier en ek sien baie uit daarna. Dankie. Tinus, nou sê gou vir my, hoe het jy betrokke geraak by sendingwerk? Was jy nog altyd 'n kind van die Here? Wat is jou storie? Nee, baie dankie. Ek dink vanuit ek tot bekering gekom het, jy weet, het ek regtig 'n begeerte in my hart gehad vir die nasies. En dit was altyd vir my 'n fokus gewees is om, jy weet, in die nasies in te wees en ek het baie min van sendingwerk afgeweet en baie min, ek het nog nie eens op daai stadium 'n sendeling in my lewe ontmoet nie. Sure. Maar jy weet die Here plaas 'n roeping op jou lewe en hy plaas 'n begeerte in jou hart. En ek dink as ek dit kan sê dis baie belangrik, jy weet, en ek het die roeping van die Here ervaar op my lewe. En in 2004 het ek toe nou die groot besluit gemaak om alles wat ek het te verkoop en letterlik met 'n backpack op my rug, met 'n tent, met 'n boksie kos is ek Mosambiek in. En ek het 'n sendingpaar ontmoet in sentraal Mosambiek en ek was toe nou daar vir 2 jaar. Het ek letterlik onder 'n boom gebly. Ja. In 'n 3x3 tent. Ja. Sure, en, okay. Ja, niks geweet van sendingwerk nie, niks geweet van die nasies nie, maar ek het geweet die Here het my geroep vir dit. En ja, dit is 'n wonderlike ervaring as jy net aangewese is op die Here en vir alles, jy weet, en dan leer die Here jou baie mooi dinge. En ja, ek het die eerste gemeente wat ek geplant het was in 'n plek met die naam van Praia do Belém. En ja, daar het 'n kerkgroep gekom en daar vir 'n week het hulle toe nou jy weet evangelisasiedienste gehou en hulle is toe nou terug Suid-Afrika toe en toe is die vraag wat ek vir my tolk gevra het, maar wat gaan ons nou maak met hierdie mense wat nou tot bekering gekom het? En jy weet disippelskap is uit die aard van die saak, jy weet 'n opdrag van die Here. Ja. En ons het toe nou van hierdie ouens bymekaar getrek en ons het toe nou sonder dat ek weet het ek 'n kerk geplant. en ja, soms so onder sulke bome en ons het toe nou met hierdie ouens begin 'n pad stap en weet begin met hulle disippelskap doen en so meer. En ja, dank die Here, dit was my begin. En ek is tot vandag toe is ek betrokke in die sendingwêreld. Ja. So as jy sê 2005 is jy nou al 19 jaar betrokke by sendingwerk. En ek dink dit is die uitdaging, weet as jy iewers te gaan bedien of wat ook al, jy nou het jy mense bedien en nou los jy hulle net so en nou gat jy. En ek dink dit is die besonderse werk wat Harvesters doen, is dat hulle ingaan en kerke plant, geleenthede skep om pastore te kan word en om mense te kan help om, soos jy sê, verder te kan disipel. Korrek, ja. So een van die groot fokuspunte vir Harvesters Ministries is om 'n plaaslike leier te vat en ons identifiseer hulle, ons rus hulle toe, ons gee vir hulle die mandaat, Ja. ons gee vir hulle die fokus, ons gee vir hulle die toerusting sodat hulle die werk kan doen. Ek dink met die pandemie het ons een ding agtergekom en dit is om, jy weet, jou plaaslike ouens so toe te rus dat al gaan jy nie weer terug nie, Ja. kan daai ouens voortgaan met die werk. En dit was 'n beginsel wat Paulus, jy weet, gedoen het. As jy deur Handelinge lees en deur sy skrywe lees, dan sien jy dat, jy weet, hy het op plekke gekom waar hy tussen 3 en 6 maande op 'n plek was. Hy het plaaslike ouens toegerus en hy het nouliks weer teruggegaan. Ja. Jy weet, met hulle gekommunikeer deur middel van 'n brief. Dank die Here, vandag het ons WhatsApp en ons het Zoom en ons het e-mails, maar jy weet, maar aan die einde van die dag is die groot fokus vir Harvesters is om die plaaslike ou, jy weet, die visie in sy hart te deponeer, laat hy sy roeping verstaan en dat hy die werk kan doen. En ek dink dit is waar ons groot sukses lê, is dat ons wil nie die proses beheer nie. Ja. Ons wil nie kom en ons wil nou, jy weet, die hef in die hand hê en ons wil nou vir almal vertel wat hulle moet doen nie.
ons gee vir hulle die toerusting, ons gee vir hulle die strategie, ons leer hulle ons metodiek, en dan laat ons die ouens, jy weet, in die veld ingaan, en dan 6 maande later gaan ons weer terug na daai selfde groep toe. So, as ons praat oor verhouding bou, dan praat ons oor die bestek van 5 jaar, wat ons 'n pad met ouens loop. Sjoe, dit is 'n So, tydjie. ons sien daai ouens elke 6 maande, en dan bou jy baie lekker verhouding met die ouens, jy weet, en hulle sien ook jou hart, want ongelukkig is dit 'n waarheid, dat jy weet, deur die jare heen het sendelinge gaan in Afrika in, kom ons praat nou Afrika spesifiek, jy weet, en hulle is baie entoesiasties en baie emosioneel en hulle maak groot beloftes en hulle gaan net nooit weer terug nie. Jy weet, en dit het ongelukkig 'n tendens geword met sending in Afrika, maar vir ons is dit baie belangrik om langtermynverhoudings te bou, om 'n nuwe gemeente te plant en dan 'n pastoor op te lei vir daai nuwe gemeente wat ons geplant het. En ons doen nie die opleiding van daai studentepastoor nie. Die plaaslike leiers lei daai ou op. En dit is ek dink waar ons die krag van ons model lê. Is om seker te maak dat die local ouens die werk kan doen. Ja, so dit is maar in kort hoe ons die ding doen, ja. Dis baie interessant en ek dink dit werk. Maar jy was nou onlangs in Ethiopië. Nee, wat kan jy vir ons vertel, want ek weet dit is 'n baie gevaarlike area om in te beweeg. Maar wat kan jy met ons deel? Ja, Ethiopië, moet jy verstaan, is 'n land wat die heel eerste ontvangers was van die evangelie. 2000 jaar terug. En jy weet, Ethiopië het 'n baie lang geskiedenis waar dit kom, jy weet, met betrekking tot die kerk. Ja, so ons is nou al besig in Ethiopië vir etlike klomp jare en ons het begin deur om net om te sê dat Harvesters fokus op jou meer landelike areas. Op jou pastore wat 'n baie lae vlak van opleiding het. En natuurlik, jy weet, dis die landelike plekke wat die grootste behoefte het, maar ook die grootste potensiaal het vir nuwe kerkplanting en jy weet, om disippels te maak. So Ethiopië, ons eerste groep het ek nou afgesluit laas jaar met kerkplanters. Ons het so 24 ouens opgelei as 'n aanvanklike initiële groep. En daar's oor die 200 nuwe kerke geplant. Met daai groep. En so ek het nou 'n nuwe werk begin in 'n plek met die naam van Sashemene. Ek kan dit maar noem en dit is so 90% Muslim area. Ja. So meeste van die kerkplanters wat ek nou in die proses is om op te lei in Sashemene is ouens wat uit 'n Muslim agtergrond uitkom, so dit is eerste generasie Christene. En om vir idee te gee dat van hierdie ouens deel met my hulle storie, dat toe hulle die dag, jy weet, tot bekering gekom het en hulle Jesus aangeneem, is dit ouens wat hulle families het hulle bloot net afgeskryf. In sommige van die gevalle het daardie families 'n begrafnis gehou. Ja. En gesê, hoorie, julle is vir ons dood. Sjoe. Getreur asof hulle kinders dood is en net nooit weer met hulle kontak gemaak nie. So dis die prys wat baie van hierdie ouens betaal om die Here Jesus te volg. Ja. Nou, 'n tragiese storie as ek dit kan sê, laas jaar Desember toe's ek besig met opleiding in 'n plek met die naam van Adama. En een van die pastore was toe nou, so 2 maande voordat ek daar aangekom het, was hy gevang gewees deur 'n rebellegroep. Hy was aangehou gewees vir 15 dae. En hy is voor sy vrou is hy onthoof. En dit is die prys wat hierdie ouens betaal om die Here Jesus te volg. Nou, jy weet, ek sou nou gedink het, jy weet, as hierdie ouens gaan nou half skepties raak of bang raak om die evangelie te gaan verkondig, maar jy weet, daai man se sterwe het die oorsaak gehad dat baie van die ouens het toe, jy weet, met 'n baie groter fokus het hulle ingegaan en met minder vrees en meer geloof om die evangelie te gaan verkondig, om disippels te maak in baie moeilike plekke in Ethiopië. Nou, die Horing van Afrika, soos jy weet, is van die moeilikste plekke vir die kerk. Ja. Jy weet, ons het kontakte in 'n land met die naam van Eritrea. So meeste mense weet nie as jy kry 'n plek soos Eritrea nie, so dis in die noorde van Ethiopië is daar 'n land, en dit is die nommer 1 land wat Christene vervolg in Afrika. Ja. Dit is soos die Noord-Korea van Afrika. En dis ondergrondse kerk, dit is baie sensitief,
En ons is besig om met ouens in netwerke, jy weet, in verbinding te tree in die hele horing van Afrika. Dit sluit nou natuurlik Djibouti en Somalië in. Maar wat ek wel vind is dat dit is jou moeilike areas waar die oes ryp is. Dit is in jou moeilike areas waar die ouens reg is om te ontvang. Jy weet wat die Here vir hulle wil gee. En dit is nou om daai werkers toe te rus en hulle te stuur. Jy weet, Jesus sê vir ons, jy weet, bid die Vader van die oes dat hy meer arbeiders in die oes instuur, want die oes is ryp en die arbeiders is min. Nou, daai woordjie in die Grieks is baie interessant, daai van, jy weet, bid die Vader van die oes en laat hy die arbeiders in oesveld instuur. Nou, daai woord beteken letterlik to thrust them out, to push them out. Jy weet, en ongelukkig is gemak een van die grootste vyande van die evangelie. Ja, van die mense. Ja, want jy sê nou, ek meen, as ek net aan ons dink, ons wil nie eers baie keer kerk toe gaan nie, dit is te koud, of die klank is te hard, of dis daai pastoor wat preek hierdie week, okay, ons gaan nie vandag luister nie. En dan hierdie ouens, hierdie mense is so honger, om ten spyte van moord, ten spyte van om dood te gaan, sal hulle in elke geval hierdie ding gaan doen. En ek dink ons moet introspeksie bietjie hou en sê, hoorie, hoekom dien ek regtig die Here? Dien ek hom vir myself of wat ek uit dit kan uitkry? Of dien ek regtig die Here om te kan gaan? Ja, nou ek dink die eerste plek van roeping vir my altyd, waar dit kom by disippels, is om te gaan dink wat Jesus sê in Matteus 16:24. Jy weet, en hy sê, as jy agter my wil aankom, en daar's 'n kondisie, jy weet, nommer 1, hy gee vir die keuse, as jy my wil volg, is die kondisie dit, jy moet jouself verloon. Ja. En daai selfverloning is wat baie mense nie wil hê nie, en dit is wat 'n vals, jy weet, prosperity gospel vir ons kom leer het, is dat die Here is daar net om, jy weet, seker te maak dat jy in gemak is, en alles gaan net goed met jou, en alles is net reg met jou, maar Jesus het ons geroep, nommer 1, om onsself te kom verloon. En dan jou kruis op te neem. En jy weet, vir die eerste generasie kerk was 'n kruis, jy weet, eenvoudig net, dit beteken om te sterf. Dit beteken letterlik, jy gaan sterf. En dan volg jy my, jy weet, en in vers 25 daarvan, hy sê, as jy jou lewe wil red, dan gaan jy dit verloor. Maar as jy jou lewe verloor terwille van my en die evangelie, gaan jy dit wen. En iets wat vir my opvallend is dat, jy weet, waar daar baie vervolging is daar ook baie groei. Waar daar baie vervolging gebeur in die kerk, is dit asof die kerk net ontplof. En mense kom na die Here toe in hulle duisende. En so wat ons opdrag is, en ek dink dit is die mandaat wat ek net baie duidelik wil maak van Harvesters af, is Matteus, jy weet, 28 vers 18 tot 20. En die Here Jesus sê, aan my behoort alle mag in die hemel en op die aarde, jy weet, in vers 18, en dit sê natuurlik dat Jesus is die koning, en as 'n koning praat, dan gee hy nie, jy weet, hy maak nie voorstelle nie. As 'n koning praat, dan gee hy opdragte. En dan sê hy, gaan uit en gaan maak disippels van alle nasies. En jy weet, dit is nie net vir sekere, jy weet, gekiesde mense nie, dit is ons almal se werk. Dit is ons almal se opdrag. Jesus het dit vir al sy disippels gegee om te doen. Jy weet, en die vraag natuurlik wat ons onsself moet vra is, in watter hoedanigheid doen jy dit? Nou, ek sê nie almal moet nou op 'n vliegtuig klim en hier in Afrika invaar en gaan, jy weet, preek nie, maar wat ek wel sê is jy moet die Here gaan vra, wat is jou deel wat jy moet bydra? En dit is so 'n belangrike ding vir ons as Harvesters. Ons bly by die skrifte. Ek dink vir ons, die woord is vir ons uiters belangrik. En ook deel ons hele kurrikulum is dit baie duidelik dat ons 'n baie hoë onsag het vir God se woord. En ons maak seker dat die ouens het 'n baie sterk fondasie, maar dat hulle verstaan dat die Here ons geroep het om disippels te gaan maak. Hy het ons nie geroep om net bekeerlinge te gaan maak nie. Hy het ons geroep om disippels te maak. En dit is minder glamorous, ekskuus vir die Engelse woord, maar jy weet, om 'n groot crusade te hou en daar kom duisende mense tot bekering en 'n ou neem video's, dis wonderlik. Maar die vraag is, wat maak ons met daai geestelike babas? En die opdrag van die Here is, ons moet daai geestelike babas moet ons voed, ons moet daai geestelike babas moet ons na kyk, en die beste plek waar jy na daai geestelike baba kan kyk, is binne in 'n plaaslike gemeente. En daai plaaslike gemeente het 'n herder,
En so, ek sê altyd, jy weet, 'n pastoor of 'n herder is die mees belangrikste persoon in die koninkryk van God. Hoekom sê ek so? Want in Handelinge 20 vers 28, dan sê hy, 'n herder is aangestel deur die Heilige Gees, wat Jesus met sy eie bloed gekoop het, daai mense, en natuurlik 'n herder het drie hooftake. Hy moet he needs to lead the flock, he needs to feed the flock, en he needs to protect the flock. Jy weet, dis daai drie aspekte van 'n herder, en dit is hoekom ons baie sterk voel om 'n gemeente te plant en 'n pastoor op te lei vir daai nuwe gemeente wat na God se mense kan kyk. Tinus, ons tyd is amper verby, maar ek wil gou by jou hoor. Wat, as jy mag sê, want ek weet julle gaan na al die gevaarlike lande toe, wat is die volgende land toe waartoe jy gaan, en wat is die uitdagings wat julle tans ervaar om soontoe te kan gaan? Reg, so die volgende land wat ek besoek is Uganda. So aan jou suidoostelike gedeelte van Uganda is daar twee areas. Een area se naam is Tororo, die ander area se naam is Palisa. En daar is ongelukkig baie sterk moslimbewegings in daai area, soveel so dat Christene, die bietjie Christene wat daar is, word vervolg. Jy hoor nooit daarvan in die nuus nie. Ongelukkig, jy weet, dis maar deel van die wêreld waarin ons leef. Want dit gebeur maar in Afrika. So daar is pastore in daai area wat 'n baie lae vlak het van opleiding. En wat Harvesters doen is, ons gee al ons opleiding gratis en verniet, en dan bou ons 'n sterk fondasie in daai pastoor se lewe oor 'n bestek van 3 jaar, sodat hy dan 'n beter gemeenteleier kan wees, hy kan 'n herder vir sy mense wees, maar hy kan homself ook dupliseer. En dit is een van die dinge, ons wil die kerk vermenigvuldig. Ja. En ons wil seker maak dat kerke in daai area vermenigvuldig, en laat ons praat van saturation church planting. So ons wil 'n area, daar moet soveel kerke wees dat daar nie plek is vir iets anders dan nie, en dit is die groot fokus vir my vir Uganda, veral die suidelike deel van Uganda, ja. So asseblief bid saam met ons. Okay, wanneer dink jy gaan jy gaan? Of wanneer gaan jy? Ek gaan in Julie maand, so ek gaan volgende maand is dit dan is Okay, so dit is om die draai, om die draai, ja. Ek dink wanneer die program uitsaai, is jy dalk al daar, dan kan die mense sommer dadelik vir jou intree en vir julle vir wat julle daar doen. En baie dankie, Tinus, vir jou tyd dat jy vinnig uit jou vergadering uitgeglip het. En ons wil regtig bid dat die Here julle sal seën met dit wat julle doen, julle grondgebied sal vergroot, maar ook sal beskerm, maar guns sal gee. Baie guns. Ek waardeer dit. Sodat julle sal bereik wat wie julle moet bereik. Baie dankie. Ek waardeer dit. Baie dankie hoor, waardeer dit. Dankie vir julle tyd. Tot die volgende keer, totsiens.